ek hoef jou verseker nou net mooi niks te vertel van die quick fix wêreld wat binne ons leef nie. As jy honger is, dan maak jy vinnig 'n stop en jy kry iets om te eet. As jy pyn het, dan maak jy 'n stop en jy kry iets vir die pyn. En so het ons gewoond geraak aan 'n vinnige oplossing vir elke probleem wat ons mag teekom in ons alledaagse lewe. Ongelukkig is godsdienst ook vir ons aangebied as 'n quick fix vir groot probleme. Daar is en word baie keer gesê, as jy nou 'n groot probleem het, dan is dit so maklik soos dit. Ons dryf net gou 'n paar demone uit en dan ewe skielik is al daardie probleme iets van die verlede. Ongelukkig werk dit nou nie so maklik nie. Ek ontken nie die bestaan van demone nie, maar weet jy wat? Een ding wat ek en jy moet verstaan, is dat Christen wees harde werk is. Ander mense het ons weer maak glo, weet jy, as jy nou 'n Christen word, dan gaan alles net goed gaan. As jy nou net reg lewe, dan gaan God jou seën. Hy sal jou grondgebied vergroot. Hy sal wat sleg en ongemak veroorsaak, siekte en allerlei ander dinge van jou weerhou. Ongelukkig is ook dit nie heeltemal waar nie. Onthou jy nog daar in Johannes 3? Kom Nikodemus na Jesus toe en hy vra vir Jesus so tussen die lyne, hoe werk hierdie ding van wedergeboorte? En Jesus sê vir hom, jy moet weergebore word. En Nikodemus verstaan dat hy sê, maar hoe werk dit? Moet ek nou met hierdie groot lyf teruggaan in my ma se moederskoot in, om dan weergebore te word? En dan kom Jesus op verrassende wyse en dan sê vir hom, dit gaan nie oor iets wat met jou lyf gebeur nie. Dit gaan oor iets wat in jou gees gebeur. Onthou jy nog hoe ons die liggaam, siel en gees ding verduidelik? Motor is die liggaam, motor kan nêrens kom sonder 'n bestuurder nie. Dit is jou sielsdimensie en nie jy of die motor kan kom waar jy moet kom as jy nie 'n GPS het wat werk nie. Ons almal is gebore sonder GPS'e en dit is die belofte van Jesus, hoekom hy vir ons sy gees sal gee om ons tot kinders van God te maak en om ons te lei in die waarheid. In Johannes 14 vers 16 en 17 sê Jesus, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En dan net 'n entjie verder in Johannes 16 vers 13 sê Jesus, wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Die Duitse digter Goethe het dit so mooi gestel. Hy het gesê, dis nie wat om my is nie, maar wat binne in my is, wat tel. Dis nie wat ek besit nie, maar wat ek is, wat my gelukkig of ongelukkig maak. So wat is die moral of the story? Jesus het nooit gesê, dit gaan maklik wees om die pad saam met hom te stap nie. Maar hy het ook vir ons gesê, dis juis wanneer ons die pad saam met hom stap, dat ons ervaar waaroor die lewe reg te gaan. Dat ons ontdek hoeveel joy is there in the journey. Dit gaan nie oor die eindbestemming nie, het iemand gesê. Dit gaan oor die reis op pad soontoe, want dit is deel van ons bestemming. Kom ek en jy stap vandag die pad saam met Jesus, onder leiding van die Gees, tot sy eer met 'n huppel in ons hart.